Op 'n Magaliesburgse plaas woon 'n mesmaker wat versamelaars reg oor die wêreld aan die gons het. Bertie Rietveld se lemme is nie sommer jou alledaagse knip, jag of slagmesse nie. Dit is eksotiese produkte wat lyk asof dit so reg uit fantasiefliek soos Lord of the Rings of Aladdin kom. Boonop gebruik hy sy eie spesiale staal en letterlik oeroue materiale om lemme van te maak. Dries het gaan kennis maak. Bertie Rietveld was nog 'n matriekseun toe die vlamskerp kuns van mesmaak hom vir die eerste keer bekoor het. Vinnig het hy homself begin leer slyp en smee. Later het sy messe so goed verkoop dat hy sy ingenieursbesigheid kon toemaak en permanent messe maak. Toe ek 'n klein seentjie was op skool, het almal met messe rondgeloop op skool. Dit kan nou nie seker meer deesdae gebeur nie, maar dit is wat gebeur het. En almal het jagmesse gehad en my sak geld het nie bygekom by wat ek wou koop nie. Toe het ek besluit wel dan maak ek my eie. By wie het jy geleer? Ek het maar grootendeels myself geleer. Ja. Maar Piet Gry, een van die stigterslede van die gilde, hy het my bietjie onder sy vlek geneem en hy het my baie gehelp. Maar jy was aanvanklike ingenieur. Ja, maar ek het nooit gewerk as een nie. Ek het my besigheid begin toe ek klaar gestudeer het. Nou, vertel my van Bertie se persoonlikheid. By die skool is hy baie ernstig, want dan is dit besigheid, maar as jy hom leer ken, ja. Hou hy daarvan om jou te derg en hy is 'n grapjas. Okay, mens kry nou mesmakers, Bertie, en dan kry mens wat jy doen. Hoe sou jy beskryf wat jy maak? 'N mesmaker is waarskynlik iemand, as mens nou die streng na die definisie sou kyk, wat iets maak wat jy kan gebruik. Ja. My messe is eintlik meer kunsmesse en dis beleggings. Dis nie, as jy my messe sou gebruik, dan gaan jy hulle beskadig. Mesmakers in Suid-Afrika is nogal bekend ook wêreldwyd vir die kwaliteit werk. Wat ja, hulle is. Ja, nee, as 'n mens 'n bietjie rondloop by Amerikaanse skoue soos Blade Show of so, ja, dan sal 'n mens sien dat die Amerikaners, daar is natuurlik fantastiese Amerikaanse mesmakers, maar die oorgrootste meerderheid van hulle het Suid-Afrikaners se standaarde hoër. Bertie se messelemme word van eksotiese stowwe gesmee, onder meer mamutivoor en sy eie Damascus staal, waarvoor hy wêreldwyd bekend is. Hy woon gereeld meskoue in verskillende lande by, waar sy uitsoekmesse teen uithalerpryse aan versamelaars verkoop word. Jy maak al vir 41 jaar lank messe. Dis korrek, ja, 41. In daai tyd was jy al baie klomp skoue wêreldwyd, iets so 70 verskillende skoue. 70 keer wat ek al oor see was vir skoue, ja. Genade, hoe werk dit en watse lande het jy al gaan besoek? Ek was al in Rusland, 18 keer in Italië, 3 keer in Parys en ek het in Amerika het ek al van die Ooskus tot die Weskus het ek al baie skoue gedoen, ja. Wie koop tipiese messe? Want dit gaan nou nie Jan Alleman wees nie. Weet, dis soos duur skilderye. Ja. En die ouens wat messe koop, dis mense met geld. My belangstelling in messe het begin in 1970, net nadat ek klaar gemaak het in die weermag. En toe ek laat in die 70's het ek toe vir Bertie ontmoet. Vroeg in sy loopbaan het ek hom gesien ontwikkel na waar hy is vandag. So ek ken vir Bertie as mens, hy is net so kleurvol soos sy messe. Hierdie is een van jou dolke. Dis een van my nuutste ontwerpe. Dit is ongelooflik mooi. Ek het regtig nog nie so iets gesien nie. Dit lyk soos iets uit een van hierdie verskriklike fantasiefilms. Mag ek vra, wat is die duurste mes wat jy al verkoop? Die duurste mes wat ek verkoop het, is $12,000. Dis heel wat. Dis heel wat geld, ja. Ja, in Suid-Afrikaanse term is dit net so onder R200,000. So mes moet spaar, dis nie sommer 'n kersgeskenkie wat jy vir iemand koop. Nee, dis nie. En dit is regtig nog 'n besonderse kwaliteit wat Bertie in sy werk insit. Hoeveel mense is in jou versameling? Dries, ek het rondom 300 messe. En ek het 'n kwaliteit besluit geneem wat regtig vir my in die regte rigting gestuur het om net Suid-Afrikaanse mesmakers te versamel. Jy gebruik ook baie interessante materiale. Dis korrek. Van jou messe. Ja, ek het iets gehoor van mamutivoor. Ja, nee, kyk, hier het ons 'n stukkie. Hierdie is mamutivoor wat uit Siberië uitkom. Hoe kry jy so iets in die hande? Met die aardverwarming wat tans plaasvind, ja, kom skelette van olifante wat daai jare geleef het 40,000 jaar terug kom op na die oppervlak en dan is daar mense wat dit wat rondloop en dit uitgrawe. En
dan natuurlijk jouw wereldbekende staal, Damascus staal. Ja, die staal zijn naam is Dragon Skin. Ja. En ik heb dit zelf ontwikkeld, zeker 20 jaar terug. Ja. En dit is baie ontwikkeling wat in dit ingegaan het oor die jare. En dit is die staal verkoop ek aan mense reg oor die hele wereld. Dis nie net die messe se materiaal wat die kuns van mesmaak definieer nie. Ook die ontwerp en skepingsproses is belangrik en iets waarop Bertie homself roem. Hy bied selfs klasse in sy vakmanskap aan. I started working here when I was about 15 part-time. While I was in school, weekends, school holidays, public holidays, learning a lot of the trade. Bertie is a master blacksmith and a master knife maker. I have a lot of respect. Waar kry jy inspirasie of nuwe idees vandaan? Elke ding in hierdie wêreld is een kopie van iets anders. Ja. Maar als een mens nou wil messe maak, en je wil oorspronkelijke messe maak, dan moet jy uit die aard van die saak uit nie na messe kyk nie, want dan gaan jy messe na maak. Ja. So, mens moet na vars goeders kyk, ander dinge, dinge soos bene, superkaas. Superkaas? Ja, enig iets, wat een mens een idee gee, wat goeie lijne het, dis lijne waarna ek eindelijk op soek is. Wat is hierdie machine en goed wat ons dan wat gebruik het typisch om die mes te maak? Ja, kyk, hierdie machinerie wat in hierdie vertrek is, word gebruik meestal om die staal te vervaardig wat ek gebruik vir my messe. Ja. Ek maak Damascus staal wat ongelooflik baie werk is en is ongelooflik mooi en daar is waar die waarde, deel van die waarde van die mes vandaan. Verduidelik vir my die concept van Damascus staal, wat is dit? Damascus staal is materiaal wat aan mekaar gesmee word. En wat dan gebeur basis is, die materiaal word amper half plasties en dan word dit aan mekaar gesmee en dan swys dit fisies aan mekaar. So dan word dit een stuk staal en dan word dit in ferrikloried geëts, dan kom die patroon uit en dan lê ek die mes uit van daar af. Wat laat Bertie se staal in sy werk uitstaan? Bertie het een besondere ontwerp, sy dimensies is altijd perfect, hy is baie waagmoedig. He doesn't follow like the normal routes of what everyone else wants. He does his own designs, does exactly what he wants. Hy stel vir homself baie hoë uitdagings, sy werk is altijd vars. Hierdie is kunstwerke wat Bertie nou maak en dis vir my iets anders. Wat is die story van, as jy doen waarvan jy hou is, gaan jy nooit een dag in jou leven werk nie? Vir my is dit ontzettend lekker, dis hoe kom ek het doen? Ja, mens moet nie jou leven mors nie. Bertie Rietveld het sy passie ontdek, dit met die skerpte van 'n swaard aangeval en nou leef hy sy drome uit. Dit wys jou net, as jy doen waarvoor jy lief is, dan sal jy altyd oorwin.